Toerus word met trots geborg deur Lekker Slaap in co.za. Die makkelijkste manier om verblijf te vind en te bespreek. Met een dapper en een stapper kan jy letterlijk nieuwe werelde oopstap. Tree vir tree en by my in die atelier vandag is natuurlijk niemand anders as Denise Neteling van lekkerslaap.co.za. Baie welkom Denise. Goeie, dankie Henry. Denise, eintlik so lekker gepas, een lekker thema, dit is nou weer somer. En ek denk die beter manier om seker na blomme te kyk is om het te voet te doen, dat jy daai detail kan aanskou. Weet jy, soos jy sê, jou voete kan jy dra na enige plek onder die son. En as die bestemming so mooi is soos die Namakoland en Noordkaapse blommetjies, dan is elke treekie die sweekie werd. Weet jy, ons gaan vandag uit na 3 staproutes in Blommeland, en dit wissel van Kaftraf tot Klippekou, maar is niks wat nie met 'n bietjie wilskrag baas geraak kan word nie. So vandag wys Lekker Slaap vir julle dat stap net altyd vir verkenning is nie, maar soms ook vir verwondering. Kyk, nou ek is nou op die stadium meer iemand wat hou van draf. So as ek nou iewers heen moet stap, waarheen mik ek, laat ek daarom nou net weet. Ek sal nie aanbeveel ek draf tussen die blomme nie, ek gaan nie alles kan sien nie. Maar weet jy, as nou 3 routes, soos ek sê, eerste een is die Steenbokroute. Nou hierdie is 'n eendag route en het skop af by die Tsaarsbank hek van die Weskus Nationale Park naby Langebaan. Nou hierdie is nie 'n moeilike route nie, hy is so 14 km lang, so jy kan mik op so 5 tot 7 ure se stap afhangend van hoe lank jy stop by die blommetjies. Maar die lekker ding van hierdie route is, buiten die feit dat jy pragtige blomme gaan sien, gaan jy ook talle diere op jou pad teekom, skilpaaie, elande, bontebokke, gemsbokke en vele meer. En as 'n ekstra bonus, die uitsig oor die Langebaan Lagoon lê soos 'n blou strook voor jou en natuurlik Kraalbaai ook in die verte. So dis 'n pragtige uitsig van hier af. Nou as jy hierdie route gaan aanpak, kan jy by enige van Lekker Slaap se plekke op Langebaan bespreek. Ons het baie, maar vir 'n ietsie anders, probeer gerus Kraalbaai Luxury Houseboats vir 'n ander tipe blyplek. Wow. Dan die volgende route is die Skilpadroute. Nou hierdie is 'n sirkelvormige route wat deel vorm van die Namakwa Nasionale Park. Nou weet jy, hierdie route is regtig buiten seisoen is maar 'n oval plekkie, maar oogenigtig binne seisoen. Dan is dit plek om te wees. Dit transformeer in 'n blomtapijt van helderskakerings van oranje en geel. Dit is ongelooflik. Nou hier is 3500 verskillende vetplant spesies, so dis blomme hemel. Nou as jy hierdie route gaan aanpak, is 'n kort enetjie, hy is maar 5 km lang, maar flip, dis so mooi, jy sal om 2 of 3 keer wil stap. Nou as jy hier wil gaan bly, kan jy gerus by 'n plek so Skilpad Farm gaan kamp, dan bly jy sommer tussen die blommetjies. En dan die laaste ene, maar ek wil amper sê ek die laaste ene, die beste ene vir laaste gehou. Die Handam Nasionale Botaniese Tuin route. Unieke botaniese tuin soos geen ander nie. Weet jy, hierdie oukie strek oor 6000 hektaar net buite Nieuwoudtwil. En daar's 9 verskillende routes wat jy hier kan stap. Die kortste een 450 meter en die langste net so oor die 8 km. Maar die rede hoekom ek sê hierdie oukie is so uniek. Die tuin het 5 verskillende grondsoorte en elkeen bevorder natuurlik die groei van 'n verskillende plantspesie. So jy kan dink dis 'n skatkis van blomme, bolle en vetplante. Dit is ongelooflik mooi. Nou hierso kan jy gerus gaan bly by 'n plekkie soos Hendrikshof en Waarnhuis Gasthuis. Kyk, as Denise eers begin liries raak, dan weet jy, jy het iets hierso weet. Hoor jy, so dit klink alles doenbaar, dit klink verskriklik mooi, iets wat 'n mens definitief iewers moet beleef. Maar vir iemand wat dalk nou ook nie noodwendig 'n stapper is nie, het jy dalk so 5 wenke wat 'n mens moet... Ja, 5 vinnige wenke net vir die groentjies daar buite. Die heel eerste ene is, onthou om die regte stapskoene aan te trek. Weet jy, sandale is nie stapskoene nie, so koop vir die regte stapstewels en as dit nuwe is, loop dit in voor die tyd. Dan die volgende ene is, onthou jou proviant, water en peselappies, moet toch nie uit hongerpyne en dehydrasie jou hele ervaring vir jou in die wiele ry nie, so onthou dit. Dan sonroom en 'n hoed. Weet jy al, is dit bewolk buite? Maak soos Joe Cocker sê en hou jou hoed op jou kop. En dan die tweede laaste ene is, wees vroeg uit die vere, julle kan môre weer laat slaap. Ja man. Gebruik hierdie geleentheid, maak vir jou lekker koffievles en gaan kyk hoe die son opkom bo die blommetjies. Wat lekker. En dan die heel laaste wenk te gee is, onthou tog om die basiese parkreëls na te kom. Waarvan die belangrikste is, moenie blomme pluk nie. Ek sal nie, ek beloof. Ek glo jou, nou glo ek jou. Denise, baie baie dankie vir jou tyd, ons waardeer. Dankie Henry. So gesels Denise Neteling van lekkerslaap.co.za. Vir meer inligting besoek hul webtuiste by www.lekkerslaap.co.za. Toerus word met trots geborg deur lekkerslaap.co.za. Die maklikste manier om verblyf te vind en te bespreek.